Wie is ons? Hoërskool Oos! Die persoon wat meneer Sieberhagen se weduwee se bel en maak of hy 'n spook is, sal ek se muur stop. Hallo, Elsa. Nie alweer nie. Ons probeer ons bes om waardes by julle in te dring. Ek haat kinders. Ons probeer ons bes om vir julle 'n voorbeeld te stel. Susan, wat maak jy? Jy het nog niks gesien nie, Sunshine. Ek is jaloers. So is die save the dates al in die pos of gaan julle sommer 'n aankondiging in die saal doen? Amelia het vir Jan Gerber gesoen. Waar? Op die mond. Ek het amper vergeet hoe klein jou kantoor is. Vark. Hierdie sjokolade is vir jou. Raak aan die slag. Ek het die hele tyd nog 'n bietjie gehoop dat hy iets vir my voel. Geen man wat jou laat wag is jou tyd werd nie. Jy's 'n kat, Susan. Hierdie kan ongelukkig nie werk nie. Ek hoop jy verstaan. Ek het geen idee wat sopas gebeur het nie. Maar hy voel niks vir my nie. As hy 'n girl soos jy deur sy vingers laat glip, is hy grondom. Daarom weet jy hoe om daai tou te trek. En vanoggend toe ek by haar was, "Yes ou, jy moes haar koek sien." Nee man, Fonnie, mens praat hier so uit die huis uit. Hoeveel toekomstige petrochemiese ingenieurs sien jy hierso? Vir watter span skreeu jy? Die Bulle. En jy durf dit sê voor 'n WP man. Shut up! Gee dit vir my. Nie so rof nie, Susan, jy gaan hom skeer. Het julle 'n medic nodig of moet ek die polisie bel? Hardloop van Donner, hardloop! Van Donner! Daar's 'n stukkie. Ja, ons het dalk klein kantore. Nee, ons het nie 'n koffiemasjien nie, maar ons het een ding wat jy nooit sal hê nie, en dit is klas en integriteit. Hoërskool Oos bo! Lekker worsie.